Eerste item op 3 Spesiaal se emmerskoplys was 'n bielie. 17 dae en honderde kilometer dwars oor Suid-Afrika en dit alles net op grondpaaie. Hy wou veral onkunde oor Parkinson se siekte onder Suid-Afrikaners probeer hokslaan. Alle siekte wat neurologies verwant is, assosieer hulle met Alzheimer. En ons het by agterkom en ons het persoonlike gesprek ook baie gehad. Ons het amptelik 23 hospitale en klinieke besoek en leerstof afgegee. Spesiaal het baie lof vir die ondersteuning van familie en vriende, veral sy vrou Annetjie, wat ook pal aan sy sy is en hom versorg. Hy hoop om 'n voorbeeld te wees vir ander Parkinson-leiers. My lewe laat ons die swaar kry met lekker klei klaar kry. Lang en hoop. Ja, en dan die ander ding is, jy moet meer omgee en bid vir die persoon wat na sieke kyk as die sieke self. Ek wil graag vir ander mense ook wys, kom ons gaan deur, daar is lewe na 'n diagnose. Dit is nie 'n doodsvonnis. Spesiaal het nou nog net 2 items oor op sy sogenaamde emmerskoplys. Hy wil met 'n Gripen vegvliegtuig saam met die weermag rondrits en in 'n mikroligte vliegtuig van Kaapstad na Durban vlieg. Daniela van Heerden, 1 Nuus, Nigel.